Goeiemôre Graad 10 en welkom by ver oggend se aanlyn klas. Soos julle almal weet, gee ek gewoonlik so tydjie net dat almal inskakel wat vanoggend by ons wil inskakel. So kom ons gee hulle net gou 'n kans. Ek sien julle nou. Goed, goeiemôre Graad 10. Vir die wat ek nog nie gegroet het vanoggend nie, baie welkom by vanoggend se wiskunde aanlyn klas. Dit lyk daarom of die getalle gestabiliseer het. So ek neem aan almal wat hier by ons wou inskakel, het ingeskakel. Goed, vir die van julle wat my nog nie ken nie, ek is Lientjie Jang en ek is die onderwysspesialis vir wiskunde en wetenskappe by Impak. So voordat ons wegspring met hierdie aanlyn klas, wil ek net 'n vinnige paar basiese instruksies met julle deurgaan, sodat almal weet wat in hierdie sessie van jou verwag word en ook wat om van hierdie sessie te verwag. As jy sukkel om my te hoor, maak asseblief seker dat jou klank is aan en dat jou volume opgedraai is, dat jy my mooi kan hoor. Jy sal outomaties wanneer jy by hierdie sessie inskakel, jou klankknoppie afgesit word of gemute word. Soos jy weet, gee ek tyd dat jy vrae kan vra, so dan sal ek jou klankknoppie aansit en wanneer ons klaar is, dit dan weer afsit. Jy sal ook sien dat ek gedurende hierdie sessie tyd gee vir vrae en jy kan gebruik maak van jou hand-ikoontjie. So jy sal sien daar so 'n handjie wat jy kan gebruik. Jy kan dit gou-gou uittoets om jou hand op te steek en jy kan weer op hom druk om jou hand af te haal. So jy kan hom vinnig gou-gou uittoets, kyk of jy weet hoe hy werk, kyk of jou knoppie werk. Daai. Sien daar's 'n paar wat hom gou-gou vinnig uittoets. En jy gaan dit ook gebruik om vir my aan te dui dat jy 'n vraag het gedurende die sessie. So ek sal vir jou sê, okay, so steek op jou hand as jy 'n vraag het vir nou. Okay. Dan wil ek gou gesels oor die addisionele hulpbronne en jy sal sien dat dit in die handout boksie beskikbaar is. So vandag sal jy sien is daar twee hulpbronne wat daar gelaai is. Die een is vandag se aanbieding in PDF formaat, soos wat dit gewoonlik opgelaai is. En jy sal sien dat daar is 'n ekstra vraag vir jou opgelaai. Nou, dit is 'n ekstra vraag met 'n antwoord by wat jy op jou eie tyd kan doen. Ek wil asseblief hê dat jy dit moet aflaai. Jy sal dit moet aflaai gedurende hierdie sessie aangesien as ons nou die uitsending stop, gaan jy nou nie meer hierdie hulpbronne tot jou beskikking hê op hierdie platform nie. Goed. So asseblief laai dit sommer nou af terwyl ons hierdie instruksies gaan sodat jy dit het by jou.
Ek weet dat daar van julle is wat ongemaklik is om julle vrae hardop te vra of aanlyn vir my te vra. Jy's welkom om jou vrae in die vraagboksie te tik. Ek gaan in elk geval met elke vraag en antwoord sessie na die boksie toe en maak seker dat ek daar ook aandag gee aan die vrae wat gevra is. Ontmoedig al ons deelnemers aan om vrae te vra en kommentaar te lewer, maar indien jy irrelevant of onvanpaste kommentaar lewer, sal jy ongelukkig van hierdie sessie ontslaan word. Ek kom gewoonlik deur almal se akademiese navraag gedurende die sessie. Indien jy nog 'n akademiese navraag het en ons het nie by jou vraag uitgekom nie, is jy welkom om 'n e-pos te stuur aan academics@impact.co.za. Goed, soos ek vir julle genoem het, gaan ek ook elke keer na die vraagboksie toe gaan en kyk na al die vrae wat daar gevra is en dit dan vir jou beantwoord. Indien ons nie by al die vrae uitkom nie, sal ek vir julle daarop beantwoord via e-pos in die week. En indien daar onbeantwoorde vrae was en ek het nie vir jou terugvoer gestuur nie, is jy welkom om 'n e-pos te stuur aan info@impact.co.za. Dan op ons Impact webtuiste is al ons vorige aanlyn klasse vir jou beskikbaar gestel. So jy kan die opnames van daardie klasse, jy is welkom om daar te gaan kyk. Ek gaan ook net weer aan die einde van die sessie vir jou presies wys waar om dit te kry op die webtuiste. Goed. Wys gou vir my, is julle reg om weg te spring met vandag se les? Maar wys my dat jy my kan hoor. So steek op jou handjie net om vir my te wys. Daar het nou nie groot reaksie gewees nie, so ek wil net seker maak alles is reg. Goed, so dit lyk beter. Dit lyk ook nie, kom ons kyk gou. Iemand sê hulle kan my nie hoor nie. Sjoe. Nicoline, ek hoop jy kan my teen nou hoor. Ongelukkig kan ek nou nie vreeslike tegniese hulp vir jou daar bied nie. Maak net seker dat jou klank wel aangesit is. Goed. Ek gaan almal se hande vir nou afsit. Daar sy. Nicoline, ek is bly dat jy my nou kan hoor. Goed, ons gaan wegspring met jou Euclidiese meetkunde vandag. Nou, jy sal sien as jy by Impact geregistreer is, dat daar 'n klein deeltjie van Euclidiese meetkunde in kwartaal 2 gedoen word en dan gaan ons oor met Euclidiese meetkunde in kwartaal 3. Euclidiese meetkunde is 'n onderwerp wat in vraestel 2 geassesseer word, so moet asseblief nie tyd mors daarop om dit vir vraestel 1 voor te berei nie. Dit word net geassesseer in vraestel 2. Nou, die Euclidiese meetkunde wat ons in kwartaal 2 gaan doen, so dis jou laaste deeltjie van kwartaal 2 werk, is graad 9 hersiening. Nou, jy het al daai graad 9 Euclidiese meetkunde steeds nodig vir graad 10. OK, so graad 9 hersiening gaan ons doen hierdie kwartaal en dan van ons volgende aanlyn klas af gaan dan oor kwartaal 3 werk gaan. Wat dan skoon graad 10 Euclidiese meetkunde is. En ek sê weer, jy gaan nog steeds graad 9 Euclidiese meetkunde in jou vraestelle kry. Hulle gaan dit nie opsplit nie, al daai teorieë en goed is steeds van toepassing in graad 10. Dit is hoekom dit so belangrik is dat ons tyd spandeer om net weer hersiening te doen oor graad 9 werk. Indien jy nie by Impact geregistreer is nie, sou jy in kwartaal 2 reeds graad 10 Euclidiese meetkunde gedoen het en jy is welkom om in te sit by vandag se les. Dit kan dalk net jou geheue weer verfris en jou graad 10 Euclidiese meetkunde makliker maak en dan van ons volgende les af sal dit dan van toepassing wees op wat jy op die oomblik meer besig is. Al die onderwerpe wat ons gaan dek in Euclidiese meetkunde is dan die hersiening van graad 9 Euclidiese meetkunde. En dit gaan insluit lyne, hoeke en driehoeke, spesifiek met verwysing tot gelykvormigheid van driehoeke en kongruensie van driehoeke. Nou, ons het nie tyd in 'n uur om deur al daai teorieë te gaan nie, maar hierdie is vir jou so klein 'n checklysie wat jy kan gebruik net om seker te maak jy kyk weer na alles.
Ek het ook vir jou skakels geplaas aan die einde van die les en ek sal vir jou mooi dit verduidelik aan die einde wat oor hierdie drie onderwerpe gaan. So neem die tyd, dit is in Afrikaans, gaan kyk na daardie video's en maak seker dat jy hierdie hersiening sommer onder die knie het en reg is om graad 10 Euklidiese meetkunde aan te pak. Van ons volgende aanlyn klas af gaan ons kyk na die eienskappe van 'n lyn wat die middelpunte van 'n driehoek verbind. En ons gaan die volgende spesiale vierhoeke definieer. Die vleer, parallelogram, 'n reghoek, 'n ruit, 'n vierkant en 'n trapesium. Nou, hierdie definiering van spesiale driehoeke gaan nie net oor jy moet weet hoe hy lyk nie, maar elkeen van hierdie vorms het 'n baie spesifieke karaktereienskappe, soos teenoorstaande hoeke is gelyk of hulle het parallel lyne. En dit gaan alles hand in hand saam met jou Euklidiese meetkunde. So wanneer ons na hierdie kyk, onthou dat ons nie net gaan kyk na die vorm en hoe hy lyk en dat jy hom kan identifiseer nie, maar ook dat jy al daai eienskappe moet kan gebruik om berekeninge te doen in Euklidiese meetkunde. Goed, soos ek genoem het, gaan ons vandag na die hersiening van graad 9 Euklidiese meetkunde kyk. En ons gaan eintlik net toepas. Soos ek gesê het, ek het nie tyd om deur al die teorie daarvan te gaan nie. Indien jy deur die werk gaan en jy voel jy het bietjie ekstra hulp nodig, is jy welkom om vir my 'n e-pos te stuur en my te laat weet waarmee ek jou kan help. Goed, maar vir vandag gaan ons kyk hoe pas ons hierdie teorieë van lyne, hoeke en driehoeke toe op Euklidiese meetkunde. Ek het goed gedink, omdat ons na hersiening van graad 9 kyk, om graad 9 tipe eksamenvrae te gaan uithaal en daarna te gaan kyk. Goed, so ek het bietjie gaan soek na iets anders, iets wat mense nie net vinnig sommer almal al die vragies weer oor en oor en oor doen, omdat dit dieselfde vraestelle is wat op die internet beskikbaar is nie. Maar ek het die Oos-Kaapse graad 9 November eksamen van 2018 opgespoor en ek gaan vandag met julle daardeur gaan. Ja, ek wil weer eens sê, in die handout boksie is daai ekstra vraag wat ek asseblief wil hê dat julle moet doen. Dit kom ook uit hierdie vraestel uit en ek dink dit is baie goeie oefening vir die toepassing van die lyne, hoeke en die driehoeke teorie. Kom ons kyk hoe ons Euklidiese meetkunde vrae benader. Die eerste ding wat ek vir jou wil sê is, jy moet asseblief onthou om jou redes neer te skryf. Jou redes kry punte en die redes is eintlik die teorieë wat jy leer. Die tipe lyne wat jy het, die reëls wat jy het van binnehoeke van driehoeke byvoorbeeld en al daai goed. Ek gaan dit vandag vir jou wys en wys hoe belangrik is dit om jou redes te skryf. Jou redes dra 50% by tot die punt wat jy in jou Euklidiese meetkunde kry. En wat ek daarmee bedoel is dat jy kry 'n punt vir jou antwoord en jy kry 'n punt vir jou rede. Soms gee hulle 1 punt vir beide jou teorie en jou rede. En as jy een van hulle uithaal, kry jy geen punt nie. So jou redes is ongelooflik belangrik wanneer jy werk met Euklidiese meetkunde. Goed, kom ons spring weg. Vraag 5 sê, in die diagram hieronder is lyn AC parallel aan lyn HF. Nou, daai twee vertikale lyntjies dui vir ons parallelle of ewewydige lyne aan. Goed, en hulle sê dit is AC is ewewydig aan HF. En hulle het dit vir ons mooi duidelik aangedui met daai een pyltjie. So hulle het dieselfde hoeveelheid pyltjies, dit beteken hulle is ewewydig aan mekaar. Nou net met daai klein stukkie inligting gee hulle eintlik vir ons verskriklik baie inligting. Nou as jy terugdink na jou lyne en hoe dit verbind met hoeke wat jy in graad 9 geleer het, is dat ewewydige lyne eintlik aan oorsprong gee aan verwisselende hoeke, ooreenkomstige hoeke, binnehoeke, want almal van hulle is verbind aan ewewydige lyne.
So net daai klein brokkie inligting wat hulle daar gee, gee eintlik vir jou 'n wenk na wat jy alles kan doen om hierdie hoeke te bepaal. Goed, so hulle het nou gesê AC en HF is ewewydig aan mekaar en dan lyn BF en lyn CD is ewewydig aan mekaar en jy kan sien hulle het dan daar twee pyltjies by elk gesit so hulle pas by mekaar. Daai twee lyne is ewewydig aan mekaar. Dan wil ek ook gesels oor hierdie skryfwyse. Nou wat julle aangewoond is, sou dit geskryf kon word en verskoon my asseblief, ek skryf met die muis om vir julle te wys. C hoekie B F. Goed, so dit sou maar gesê hoek B is 85 grade wat hulle hier vir my aangedui het. Maar hierdie skryfwyse is ook aanvaarbaar en hulle is baie lief daarvoor om dit in die Oos-Kaap te gebruik en op ander dele in Suid-Afrika. Dit beteken presies dieselfde. Hulle sê net die hoek wat CBF maak. So dan loop jy die paadjie CBF. Die hoek wat CBF maak, jy sal sien dat B is die enigste een wat 'n hoek het en hy sal altyd die een in die middel wees is 85 grade. So daardie skryfwyse beteken presies dieselfde aan dit wat jy gewoond is. En hulle het vir my die waarde sommer klaar op die diagram aangedui. Goed. Dan gaan ons oor en hulle sê hoek GFH, so hoek GFH is 50 grade en hulle het dit ook daar baie mooi vir my aangedui. Goed. Nou ek wil sommer hier begin en te sê dat indien hulle vir jou inligting gee wat nie op jou diagramme aangedui is nie, dui dit vir jou op die diagramme aan. Hulle gee soms inligting en dui dit nie vir jou aan nie en wanneer jy jou vraag begin beantwoord, vergeet jy eintlik dat daar nog inligting tot jou beskikking is. Goed, so wanneer jy inligting kry, maak seker dat dit baie mooi op die diagram vir jou aangedui is. Die volgende wenk wat ek vir jou wil gee is dat indien iets nie spesifiek vir jou gesê is of spesifiek vir jou aangedui is, of jy kan dit bewys met jou Euklidiese meetkunde teorie nie, is dit nie so nie. So wat ek bedoel daarmee is, jy kan jou lewe waag en sê, hierdie hoek is 90 grade wat vir my gee. Ek kan dit sien. Ek kan dit met my gradeboog meet. Maar nêrens in die vraag is vir jou gesê dat dit 'n 90 grade hoek is nie. En jy kan dit ook nie met jou teorie bewys nie. Dan mag jy nie aanneem dat daardie lyn of daardie hoek 90 grade is nie. Goed, so onthou, as hulle dit nie vir jou gee nie en jy kan dit nie bewys nie of dis nie aangedui nie, is dit nie so nie. Goed. Reg. So, met al hierdie inligting wat hulle gegee het, vra hulle vir jou om x te bereken. Nou x is daar en ek wil weer hier vir jou iets sê. Jy kan enige metode tot jou beskikking gebruik om x te bepaal. Al die alternatiewe metodes moet ingesluit word by die memorandums en as dit nie daar is nie met memorandumbesprekings. Dit is hoekom ons alternatiewe byvoeg want almal dink nie dieselfde nie. En as jou stappe korrek is en dis wiskundig maak dit sin en jy het al die teorie korrek toegepas, moet jy al jou punte kry. OK. Goed, so met Euklidiese meetkunde is daar 'n groot speling vir baie alternatiewe metodes tot dit en jy is welkom om jou metodes te gebruik mits dit wiskundig korrek is. En dit gaan natuurlik hand aan hand met jou teorie. OK. Goed. So ek wil vir x bepaal en ek sien dat die 1 is aan die een kant van 'n lyn. So x lê daar en 85 lê hier en ek weet ek het hierdie parallellyne en ek het daai. So ag, daar's 'n bietjie verskillende goed wat jy kan doen. Die maklikste een is omdat ek hierdie twee ewewydige lyne het, AC en HF, kan ek van verwisselende hoeke gebruik maak. So verwisselende hoeke is wanneer ek twee ewewydige lyne het en ek het 'n ander lyn wat die twee verbind, kan ek verwisselende hoeke daaruit maak. Goed, en dit beteken dat x gelyk is aan 85.
Jy moet ook melding maak van watter twee lyne is ewewydig en het jou in staat gestel om verwisselende hoeke te gebruik. So jy sal sê x is 85 grade want hulle is verwisselende hoeke omdat AC ewewydig is aan HF. So al drie daai goed moet jy sê. Jy moet sê die grootte, jy moet sê hoekom, watter tipe hoek is dit en jy moet sê watter lyne het dit vir my moontlik gemaak om verwisselende hoeke neer te skryf. Goed. So daar is alles vir julle so uiteengesit. So jy gee jou antwoord wat 85 is. Jy sê dit is verwisselende hoeke want AC en HF is ewewydig aan mekaar. Kyk mooi dat jy 'n punt kry vir jou antwoord en jy kry 'n punt vir jou rede. Goed, weer eens, hoe belangrik is jou redes? Dit is die helfte van die punte wat aan jou redes toegestaan word. Jy moet in elk geval hierdie dinkwerk doen om jou rede bymekaar te sit. So skryf dit net neer, dan kry jy die punte daarvoor. Goed, vraag I lê nou hieronder en daar is weer eens verskillende maniere waarop jy dit kan doen. Die een wat die eenvoudigste is, is wanneer ek twee ewewydige lyne het. Weereens, ek het 'n lyn wat die twee verbind en ek kan so 'n boksie maak. Sien jy, ek kan 'n boksie om die twee hoeke maak. Die hoeke tussen twee ewewydige lyne in die boksie is ko-binnehoeke. Hulle is binne in die boksie en hulle maak saam 180 grade. So ek gaan net vir jou die stappies uitskryf. Voordat ons kyk hoe ons dit gaan neerskryf, weer eens asseblief verskoon, want ek skryf met die muis. Goed, so ons het gesê dat y plus die 85 grade is my ko-binnehoeke en ko-binnehoeke is saam 180 grade. Goed, en ek wil graag weet wat is y? Ek het al hierdie inligting. En die ko-binnehoeke bestaan omdat BF ewewydig is aan CD. Ek kan dan net my 85 oorvat na die ander kant toe, so dit word daar afgetrek. En jy gaan kry dat hy 95 grade is. So dit is my denkwyse hoe ek daarby uitgekom het en dit kan geskryf word as volg. Y is 95 grade en jy kan hierdie stappe vir hulle wys. Jy is welkom en ek sou dit aanbeveel want dit help jou om dit te beredeneer en deur die stappe te dink. So jy kry 'n punt vir jou antwoord en jy sê dis ko-binnehoeke. Ons het nou gesê hoekom dit vorm daai boksie en ek weet dat ko-binnehoeke is saam 180 grade. Die twee lyne wat dit vir my moontlik gemaak het om ko-binnehoeke te gebruik is BF wat ewewydig is aan CD. Goed. Dis nou jou kans om te vra. Is daar enige iemand wat vra het rakende vraag 5.1? Jy's welkom om jou handjie op te steek. Ek gaan so lank oor beweeg na die vraagboksie toe. Daar is ook niks nuuts nie. Ek gaan so 'n paar sekondes toelaat. Sien geen handjies wat opgaan nie. Ek sien ook nie iets nuuts wat in die vraagboksie inkom nie. Ek gaan so lank aanbeweeg. Ek gaan weer tyd maak om terug te kom hierna toe. Goed, vraag 5.2. In die diagram hieronder is driehoek MNO. So nou begin ons werk met driehoeke. En al die eienskappe en teorieë wat waar is vir driehoeke is nou hier van toepassing. Nou dit is byvoorbeeld die binnehoeke van 'n driehoek is die almal saam 180 grade, so die som van die binnehoeke van 'n driehoek is 180 grade. Die buitehoek van 'n driehoek is gelyk aan die som van die teenoorstaande twee binnehoeke. Jy weet van gelykbenige driehoeke waar jou twee hoeke dan nou ewe groot is. So al daai teorieë kom nou na hierdie vraag toe omdat ek werk met driehoeke. Goed.
So hulle sê hulle gee hierdie driehoek vir jou en hulle sê dat die lyn MN en die lyn QP is ewewydig aan mekaar. So weer eens ewewydige lyne bring weer baie teorieë en baie tipe hoeke wat jy kan gebruik soos ooreenkomstige hoeke, verwisselende hoeke wat jy nou nie hier gaan kan gebruik nie, ko-binnenhoeke soos wat ons in die vorige vraag gebruik het. So daar's verskillende opsies om by jou antwoorde uit te kom. Dan sê hulle hoek OMN, so kyk waar hy is. Hoek OMN is 55 grade en hulle het dit daar vir ons aangedui. Dan sê hulle hoek QBO is 3x plus 40 en hoek MON is 2x minus 5. So dit is eintlik hierdie hoekie waarna hulle verwys. Daar was net nie genoeg plek om hom daar in te pas nie. Goed. So as ek na hierdie driehoek hier kyk, QPO, daai driehoek, het ek twee van die hoeke reeds. Ek kort een om binnehoeke van 'n driehoek te kan gebruik. Goed. Hou dit in jou agterkop. Dan vraag 5.2.1. So al die inligting wat gegee is wel op die diagram aangedui, so jy is gelukkig jy kan aanbeweeg. Bereken die waarde van x. So hulle wil x se waarde hê en ek sien dit is dan 2 van die hoek in 2 van die hoeke van die driehoek teenwoordig. Goed. Jy moet asseblief dan onthou om jou redes daarby in te sluit. Hou net vir my so 'n oomblik aan. Ek vra verskoning daarvoor. Goed. So ek kan binnehoeke van 'n driehoek gebruik, maar ek kort hierdie hoekie daar om al drie my hoeke van hierdie driehoek te kan hê. Nou ek kan hom bepaal want ek het twee ewewydige lyne, 'n lyn wat hulle verbind en twee hoeke wat op dieselfde plek sit. Onder die ewewydige lyn, links van die lyn wat my verbind. Onder die ewewydige lyn, links van die lyn wat my verbind. Goed. En ons weet dat ooreenkomstige hoeke is dieselfde. So Q1 is 55. So ek gaan dit sommer so vir julle skryf. Hoek Q1 is 55 grade. Ons gaan net kyk wat is die stappe voordat ons gaan kyk presies hoe ons dit skryf. En dit is oor ooreenkomstige hoeke, né? Onthou om in te sluit die twee lyne wat dit vir jou moontlik maak en hierdie geval MN is ewewydig aan QP. Ja. Goed. So nou het ek hierdie hoek Q1. Ek het hierdie hoek. Ek het hierdie hoek en ek weet dat hulle som is gelyk aan 180 grade want hulle is 'n driehoek. So jy kan sê 55 grade plus my 3x plus 40 plus 2x minus 5 is dan saam 180 grade. En dis omdat dit die som van die hoeke van 'n driehoek is. Goed. En jy kan eenvoudig, jy sit dan al jou x'e bymekaar en die ander en jy vat dit oor en jy los jou x op. So kom ons kyk hoe het hulle dit vir jou geskryf. Goed, ons het gesê dat Q1 is gelyk aan 55 want dis ooreenkomstige hoeke en onthou om te sê ooreenkomstige hoeke is moontlik aangesien MN ewewydig is aan QP. Kyk daar dat jy 'n punt kry vir jou, hulle die S is vir statement vir jou opmerking wat jy daar gelos het vir die antwoord wat jy daar gelos het en R is vir jou rede. As jy een van hulle sou uitlaat, sou jy nie daardie punt kry nie. So sien jy dat jou redes is regtig belangrik met Euklidiese meetkunde. Dan, omdat ek hom nou het, kan ek die binnehoeke van 'n driehoek gebruik om x te bepaal. Ek het almal bymekaar getel soos ek jou gewys het, al drie hoeke
En dit is gelijk gemaakt aan 180 graden, want die binnenhoeken van het driehoek is gelijk aan 180 graden. Hier vereenvoudig ik, so ik zet al mijn x'en bij elkaar. 2x plus 3x is 5x. 55 minus 5 is 50 plus 40 is 90. Vat mijn 90 oor en ik deel dit door 5 om te krijgen dat x gelijk is aan 18. Goed, die vraag het gevra, ek moet x bereken en ek het vir x bereken. Vraag 5.2.2 vra dan vir my om die werklike grootte van hoek M, O en te bepaal. So hier die hoekie hierso. Kom, ek merk om vir jou. Hulle wil nou die werklike grootte van hom hê. Nou, jy weet, wat is die waarde van x? Jy het dit nou net bepaal. Jy kan dit net daarin vervang en jy kan dan die waarde bepaal van daardie hoek. Goed, kom ons kyk. So jy weet dat hoek MON gelyk is aan 2x minus 5. Jy neem jou x en jy vervang hom in minus jou 5 en dis 31 grade. Indien jy by 5.2.1 'n berekeningsfout gemaak het, kom ons sê jy het 15 gekry as jou. En jy vervang 15 hier in jou x se waarde, gaan jy al jou punte by vraag 5.2.2 kry. Hulle wil net sien, weet jy, dat jy jou antwoord moet vat en invervang en 'n korrekte berekening dan te doen. Moenie weer 'n fout maak nie, dan gaan jy nou nie daardie punt kry nie. Okay. So daar is opvolg met punte en foute in wiskunde. Maar ons probeer maar om die foute te maak hier reg. OK, goed, is daar enige iemand met 'n vraag, rakende vraag 5.2? Is welkom om jou hand op te steek of in die vraagboksie te tik. Ek gee gou 'n paar sekondes net om vir my aan te dui. Ek sien niks gebeur nie. Ek hoop dit is omdat jy gemaklik is met hierdie Euklidiese meetkunde en ek's baie bly om dit te sien. Euklidiese meetkunde tel 'n baie groot deel van vraestel 2. Dit tel 50 punte, so dis 'n derde van die vraestel, 33,3%. En dit kan selfs 'n bietjie meer tel. So ja, dit tel baie punte, so ek wil hê julle moet gemaklik daar wees. So Andries vra, hoe het ons 18 gekry? Goed, Andries, ek het die drie hoeke by mekaar getal, soos ek jou gewys het, gelyk gestel aan 180. Goed, dan het ek net gaan vereenvoudig. Ek het al my terme met 'n x by mekaar gesit, so 2x plus 3x is 5x. 5 minus die 5 is 50 plus die 40 is 90, is gelyk aan 180. Dan het ek vir x net opgelos. So jou algebra maak hier 'n verskyning. Jy gaan jou 90 oorvat na die ander kant, so jy gaan sê 180 grade minus 90, wat 90 grade is. So jy gaan sê 180 minus 90, en dan gaan jy sê 90 gedeel deur 5, want ek soek nie 5 van die x nie, ek soek net 1, so 90 gedeel deur 5, gee dan vir jou die antwoord dat x is gelyk aan 18. Goed, ek hoop dat dit jou vraag beantwoord het. Jy kan maar net daar laat weet of jy nou reg is met die vraag. Goed, ek sien nie enige handjies wat opgegaan het nie, so ek gaan so lank aanbeweeg terwyl ek wag vir terugvoer. Goed, vraag 5.3 sê, die figuur hieronder is 'n ruit. So nou werk ons weer met 'n ruit en 'n ruit het ander kenmerke. Ons weet dat al vier sy sye is ewe lank. Ons weet dat sy teenoorstaande hoeke is ewe groot. Kom ek wys vir julle, sy teenoorstaande hoeke is ewe groot. Ek weet dat sy diagonale sy hoeke in die helfte deel. So hierdie hoekie hier is net so groot soos daai hoekie daar en hierdie hoekie hier is net so groot soos daai hoekie daar. Dit is die kenmerke van 'n ruit. Goed. Hulle sê dit is die figuur is 'n ruit, A, B, C, D en hy het 'n hoeklyn of 'n diagonaal B, D. AB word verleng na E
En hoek A is 70 grade en hulle het dit nie vir my aangedui nie. So jy gaan dit vir jouself daar skryf sodat jy dit kan gebruik. Goed. Nou sê hulle. Bereken met redes die grootte van hoek A deur B. Hoek A deur B. Nou kyk mooi. Hierdie is nou 'n driehoek. Maar hy's 'n baie spesiale driehoek. Want twee van sy sye is ewe lank omdat die rombus se vier sye ewe lank is. En dit gee vir my 'n gelykbenige driehoek. Dit beteken dat hierdie hoekie hier gelyk is aan hierdie hoekie hier, want ek het 'n gelykbenige driehoek. Nou om vir jou te wys hoe hulle by hulle antwoord uitgekom het, gaan ek my stappe eers vir jou wys en dan gaan ek vir jou wys hoe dit neergeskryf is. Onthou, as jy my stappe neerskryf, gaan jy al jou punte kry. Jy moet net onthou om jou bewering met 'n rede te staaf. So jy moet 'n rede altyd daarby neerskryf. Goed. So ek het nou eintlik inligting oor drie hoeke van hierdie driehoek. En ek weet dat hierdie hoek, nou gaan ons sommer x noem, net vir nou, presies dieselfde is as hierdie hoek. Want ek het nou 'n gelykbenige driehoek. Dit beteken hoek D, jy gaan dit nou net mooier skryf, né? ADB, so kom ons doen dit eerder. ADB is gelyk aan hoek AB. D. Want ek het 'n gelykbenige driehoek, né? Jy gaan nou dit net mooi uitskryf en jy gaan sê dat AD is gelyk aan AB. Dis die twee sye, né? So ek sê wat dit is en ek sê ook die twee sye wat dit vir my moontlik gemaak het. So, nou gaan ek sê ek het nou inligting oor hierdie twee hoeke. Jy kan dit sommer x maak, dit maak nie saak nie. Jy kan dit net uitredeneer. Albei hierdie hoeke plus my 70 grade moet vir my 180 grade gee, my binnehoeke van 'n driehoek. So jy kan sê ADB is plus ABD plus my 70 grade is 180 grade. Hoekom? Binnehoeke van 'n driehoek is gelyk aan 180 grade. Ekskuus daaroor. Goed. Omdat hierdie twee dieselfde is, kan ek sê 2 keer hoek ABD of ADB, jy kan kies. Plus my 70 grade is 180 grade. Ek gaan daai 70 net oorvat en dit gaan wees 180 minus 70. Dit is 110 grade. So as ek net een van hierdie hoeke wil hê, moet ek my 110 deel deur 2. So hoek A BD is 55 grade. So B is 55 grade. Dit beteken dat D is 55 grade want is 'n gelykbenige driehoek. So dit is die denke agter dit. Omdat ek twee gelyke hoeke het, beteken dit dat ek eintlik net een hoef uit te werk en dan weet ek die ander een is net so groot. Goed, ek gaan net al hierdie geskribbel wegvat en daarom net vir julle netjies wys hoe om dit te skryf. Hier sê hulle presies wat ons gesê het. Hoek ABD plus hoek DBA of ABD is 110 grade. Nou die 110 grade kom vanaf my som van die binnehoeke van 'n driehoek wat daar gewys is 180 grade. Dat ek net hierdie vir julle mooi kan wys. Dit daai een plus daai een plus daai een is 180 grade. Ek weet A is 70, so ek gaan 70 aftrek by my 180. Dis waar hulle by die 110 uitkom. Omdat beide van hulle ewe groot is, kan ek net die 110 vat deur 2 deel. Hulle is gelyk omdat dit 'n gelykbenige driehoek is en jou antwoord is dan 55 grade. Goed. Die volgende vraag sê bereken met redes die grootte van ADC, so ADC.
DC. Nou, 'n ruit se diagonaal of sy hoeklyn verdeel sy hoek in sy hoekpunte in 2. So dit beteken dat hierdie hoekie hier is net so groot soos daardie hoekie daar. So as ek hierdie hele hoek wil uitwerk en ek het reeds hierdie hoek, kan ek dit net maal met 2 of bymekaar tel om hierdie hele hoek te kry. En wat is my rede dat die hoeklyn van 'n ruit sy hoeke in die helfte deel? Goed. So jy gaan sê, jy het weer eens het jy 2 maniere om dit te doen. Jy kan sê BDC, die BDC is gelyk aan 55 grade. Want die hoeklyn van 'n ruit halveer die hoeke. Reg? So die hele groot hoek gaan 55 plus 55 wees wat dan 110 grade is. Hier is vir jou 'n alternatief gegee. Ek sê dat ons kan werk met binnehoeke ook. So kom ek wys dit vir jou. So kom ons werk met hierdie boksie hier. Want ek het 2 ewewydige lyne en een wat hulle verbind. Daai is my 2 binnehoeke. En ek weet dat my binnehoeke se som gelyk is aan 180 grade. En ek weet dat A is gelyk aan 70 grade. So om hierdie D te kry, kan ek sê 180 minus my 70 is 110 grade, want ek het binnehoeke. En wat binnehoeke vir my moontlik maak, is DC of CD wat ewewydig is aan AB. So jy het natuurlik hierdie opsie ook wat jy kan volg. Goed. Wat is nou? Goed, bereken die redes. Die met redes die grootte van hoek D B C. So dit is nou hierdie hoek hier. En dit is die buitehoek van driehoek A B D. Kan julle dit sien? En die reël van 'n buitehoek is dat die buitehoek van 'n driehoek gelyk is aan die som van die teenoorstaande twee binnehoeke. En ek het reeds daardie waardes. Ek weet dat A is my gegee as 70 grade en ek het reeds vir D bepaal in vraag 5.3.1 as 55 grade. So hoe kry ek my buitehoek? My buitehoek is die som van my twee teenoorstaande binnehoeke, so 70 plus 55. Onthou net om al jou redes baie mooi te skryf. So jy gaan sê, die hoek DBE, wat dan hierdie groot hoek hier is, is 125 grade. Jy is welkom om daai stap eers neer te skryf, want dit is die buitehoek van 'n driehoek. Weereens kry jy 'n punt vir jou bewering, as ook jou rede. Nou sê hulle gee 'n rede waarom hoek ABD, so daar's ek ABD, hierdie hoekie hierso, gelyk is aan hoek BDC, daardie hoekie daar. Kom ek maak gou skoon. So hulle wil weet gee 'n rede hoekom hierdie hoekie en daai hoekie ewe groot is. Weereens, klomp verskillende maniere waarop jy dit kan doen. Maar wat sien ek daar? Ek sien dat hulle verwisselende hoeke is. En watter twee lyne maak dit vir my moontlik dat CD ewewydig is aan AB? Goed. Teenoorstaande sye van 'n ruit is ewewydig, so daar het jy nou geskryf CD is ewewydig aan AB en jy kon verwisselende hoeke bysit. Onthou net verwisselende hoeke is nie genoeg nie, jy moet sê watter twee lyne dit vir jou moontlik maak om verwisselende hoeke. Is daar enige vrae met vraag 5.3? Jy is welkom om jou hand op te steek. Vraag in die vraagboksie te vra. Goed. Uh,
Andries vra wanneer begin die skoolvakansie en wanneer eindig dit? Ek weet dat die assesseringsdepartement vir julle 'n nuwe aangepaste kalender aangestuur het, Andries. Jy's welkom om daarna te kyk. Die aanlyn klasse gaan wel op vakansie gaan en jy's welkom om dit dan te gebruik. Vrydag maak ons eers klaar met die aanlyn klasse en ons begin eers weer na die 13de Julie. So jy kan dit sien as 'n vinnige vakansietjie vir jou, seker te maak jou werk is alles op datum, voordat ons dan gaan wegspring met die Junie eksamen hersiening. So ek weet julle het nie Junie eksamen geskryf nie. Jy gaan wel die vraestelle ontvang teen die 1ste Julie wat ons graag wil hê julle moet deurwerk en dan gaan ons net sulke hersiening sessies vir julle daarop aanbied voordat ons wegspring met kwartaal 3 werk. Dit sê julle het nou so 'n breekie wat vir julle voorlê as ek nou verwys na die aanlyn klasse. Goed, enige iets anders van iemand? Ek sien nie hande wat opgaan nie. Hier's nie ander vrae in die vraagboksie nie. So ons het alles daar beantwoord. O, jene. Daai arme Zet wat saamkom. Goed, hier is die drie skakels wat ek jou van vertel het, wat ek graag wil hê elkeen van julle moet na gaan kyk. Dis Afrikaanse opnames en verduideliking van graad 9 meetkunde wat insluit lyne, hoeke en driehoeke wat fokus op gelykvormigheid en kongruensie. So neem asseblief die tyd en gaan kyk daarna. Ek het ook hier vir jou die skakels gegee van die video's wat ook beskikbaar is op Guided Learning. So jy is welkom ook om na daardie video's te gaan kyk. Dan as jy na al die vorige opnames van die klasse wil gaan kyk, is jy welkom om op ons webtuiste te gaan na COVID Online Schooling by Past Class Videos en daar te gaan soek. Dit is baie mooi, dis beter uiteengesit as wat dit was op YouTube. So jy kan jou graad en jou vak dan kies om daarna te gaan kyk. Goed. Daar is geen nuwe vrae in die vraagboksie nie. As jy nie by Impak geregistreer is nie en jy soek bietjie meer inligting, is jy welkom om 'n e-pos te stuur na info@impak.co.za. Graad 10s, baie dankie dat julle vanoggend by my ingeskakel het. Ek hoop jy het iets geleer. Dit is altyd lekker om julle hier by my te hê. Lekker dag vir julle verder. Geniet die tyd saam met julle gesinne en bly aan hard werk. Totsiens.